voorhangsel ingaan. Dit is waar Jesus, ons voorloper, terwille van ons ingegaan het, en hoëpriester vir ewig geword, volgens die orde van Melchisedek. Ons lees tot sover die teksverse vir ons prediking vanmôre. Dis eintlik hierdie hele gedeelte, maar wat uitstaan is vers 19 en 20. As hy daar skryf vir ons het hierdie hoop as 'n veilige en 'n stewige anker van die siel, wat tot aan die binnekant van die voorhangsel ingaan. En dit is waar Jesus ons voorloper vir ons ingegaan het. Hoëpriester vir ewig. Gelukkig is elkeen wat ook so die woord van die Here hoor, dit ook in sy en haar hart bewaar, maar wat dan ook daar volgens hulle lewens inrig. Voor ons oordenking, kom ons sing weer saam en wel weer op Psalm 27, en ons lees daar, ons sing daar van vers 1, en ook vers 3 en ook vers 6. Die Psalm beskryf op so mooi manier iets van die geloofspad van Dawid. Die eerste vers wat ons gaan sing, waar hy iets besing van hoe die omstandighede vir hom moeilik is, maar hy tog vaste anker het. Hy staan stewig, ten spyte van alles wat rondom hom voel. Die derde vers wat ons gaan sing, is wat hy dan sê, maar Here, ek het hierdie begeerte om naby U te wees, want U is die anker. U is die een wat die verskil maak. U is die een wat vir my stewig laat staan, en daarom wil ek in die teenwoordigheid wees. So, hy wil die anker net weer verstewig soos. En die 6de vers wat ons gaan saam sing, die laaste gedeelte van hierdie Psalm, sing hy iets daarvan dat hy sê, maar dis hoe ons leef hier op aarde. Ons leef in die geloof. En die geloof is in God. En die geloof is op God se beloftes en op God se woord. En daarop staan dit, selfs al is dit so onstuimig. So kom ons sing dit ook so tot eer van die Here. Dit is daar die bekende melodie van Martin Luther. En ons sing die eerste, die derde en die 6de vers van Psalm 27. Dis Lina Spies se bereiding. As jy nou in die Psalm kyk, dan is dit nie T.T. Kloete se nie, maar Lina Spies. O
van die simbole van die Christendom is onder andere die anker. Nou, ons ken almal die kruis, wat vir ons 'n simbool is van dit wat God vir ons in Jesus Christus kom doen het. Maar so is daar 'n klomp ander simbole wat deel is van die Christendom. Onder andere die visie wat ons ook weet, wat ons die Griekse letters is van die Griekse woord ichthus vir vis, wat sê Jesus Christus, seun van God, redder. Maar die anker is ook so 'n simbool. En dit staan grootendeels op hierdie teksvers van ons, Hebreërs 6 vers 19, die hoop, die sekerheid wat daar is, die vastigheid. Want dis wat hierdie hoop wil sê, vir ons siel, vir ons hart. En daarom so 'n bietjie oor ankers vanmôre, dit wat jou grond dan ook hou. Ons het hierdie week weer almal gaan stem, of baie van ons. En die land het verkiesing gehad. En nou na die verkiesing, nou lyk dinge amper weer dieselfde as voor die verkiesing. Maar tog het 'n mens, soos met elke verkiesing ook weer beleef, dat al wat politieke partye is en politikus is, ook bepaalde beloftes weer gemaak het. Beloftes wat indien hulle aan bewind sou kom, hulle sou sorg dat hierdie dinge in die land gaan gebeur. Nou baie van ons is al deur 'n klomp verkiesings in ons dag. En ons beleef so dieselfde goed oor en oor. Telkens so voor 'n verkiesing, dan sal politieke partye en politici beloftes doen. En met die jare het ons nou ook al gesien hoe baie van hierdie beloftes realiseer gewoon nie, dit word nie 'n werklikheid. Nou, dit is nie net waar van politikuste nie. Dit is maar so 'n bietjie waar van mense. Mense is gou geneig om beloftes te maak, 'n woord te sê en dan nie daarby te bly nie. Ek en jy dalk ook. Ek onthou in een van my vorige gemeentes was daar 'n mens, man, wat baie klomp geleenthede dat hy aangebied om te sê, ek sal hierdie ding doen, of sal daai ding regstel, of kom regmaak, of ek sal daar wees. En in die meeste gevalle was hy nooit daar nie. En so het hy 'n bynaam gekry met die naam van Piet Promises. Want hy beloof net altyd. Maar dit realiseer. Maar waar laat dit nou vir ons vandag na hierdie verkiesing? Na dit wat ek en jy ook beleef wat in hierdie land besig is om te gebeur. Want ons algemene landsomstandighede, of dit nou op politieke gebied is, ekonomiese gebied, onderwys, mediese sorg, ons beleef hoe dinge ten gronde gaan, hoe dinge net op 'n afdraande pad is. En wanneer mense hierdie dinge beleef, dan word die lewe onstabiel. Vastighede is nie meer daar nie. Dit maak jou bekommerd. Kan tog ook nie anders. Maar so kan ek en jy so maklik bekommerd word oor die dag van môre, dat hierdie ding ons hart en ons gedagtes begin oorneem. Maar ek wil net so vir 'n oomblik neem na al die geslagte ook voor ons. Neem nou maar net hierdie land van ons voorgeslagte, ons ouers, hulle ouers, en ook weer hulle se ouers. En wat was die omstandighede waardeur hulle moes leef, waarin hulle ook begeef? En dan besef 'n mens, dan begin jy iets raak sien en iets ervaar daarvan, dat dit is hoe dit in hierdie wêreld gaan. Daar gaan altyd goed wees op politieke gebied, ekonomiese gebied, opvoeding, wat ook al, onderwys, wat bedreigend gaan wees.
'n mens by hierdie punt gaan bring, dat jy so bekommerd gaan raak oor môre, dat jy nie weet hoe om dit te hanteer nie, en dat dit eintlik jou hele menswees en jou denke oor alles oorheers. Vrees en angs vanweë omstandighede kan so van 'n mens besit neem, alles wat jy sien en beleef. Ek wil 'n voorbeeld, 'n praktiese voorbeeld, uit 'n mens se persoonlike omstandighede, nou nie noodwendig uit 'n land se omstandighede, want dit het dieselfde effek. Die persoon stuur vir my 'n WhatsApp, en hy skryf die volgende. Hy sê, jy sien, vroeër vandag lê ek in my hospitaalbed, siek, pap, broos, bekommerd, emosioneel. Ek lê en dink aan hoe ek my geloof verloor het. En ek dink aan God, en of hy ooit bestaan, en as hy doen, hoekom dan al hierdie seer, hoekom al hierdie omstandighede? Jy sien, almal fight hulle eie demons, en almal probeer kap. Hoorie, ook ons eie bekommernisse hier. Hoe ek en jy ook soms dinge verwoord, hoe ons dit ook oorskryf, of oorsê, of praat. Want die omstandighede begin ons beroof van ons innerlike vrede, van die rus hier in my hart en in my siel. Ek kom emosioneel, geestelik, fisies, net nooit tot rus nie. Dit is asof daar altyd so iets is wat aan jou knaag. En hoor my mooi vanmôre, as ek en jy nie ons hart bewaar nie, dan gaan hierdie omstandighede ons hart steel en ons geloof benadeel. As ons nie ons hart bewaar nie. So waarom kan 'n mens dan nou vashou? Wat bly oor? Waarom kan 'n mens vashou? Wat gaan dan help, soos wat hierdie man gesê het, wat gaan my help om te cope, om die lewe te verduur? Geld? So kom ons almal maar by tye 'n lyntjie in die water gooi en kyk of ek nie dalk die lotto gaan wen nie. Maar nou weet ons wie dit eintlik. Geld is nie die antwoord. Maak lewe makliker, maar geld is iets wat ook weer opraak, maklik verdwyn, maklik net weg is. Omstandighede gebeur so, dat jy dit soms glad nie kan voorsien nie. Ek kyk na 'n video van 'n bekende akteur, Kevin Costner. Hy vertel van sy lewensverhaal van sy oupa, in die tyd van die depressie, in die 30er jare van die vorige eeu. En waar dinge net verkeerd geloop het, maar daar was nog so 'n klein bietjie van 'n oes oor gewees, en hy het hierdie goed in geld omgesit. En hy het met hierdie geld bank toe gegaan, want dit sou maak dat hy sy familie kon versorg vir so 2-3 jaar. En hy het hierdie geld in die bank gaan deponeer. En daardie middag 12 uur, toe sluit daardie bank sy deure, en het nooit weer oopgemaak. Hy het al sy geld verloor. So moes hulle trek, hulle alles verloor. Geld kan in 'n oomblik wegwees. Kan 'n mens op mense vertrou? Ken jy nou 'n voorbeeld genoem van iemand uit die gemeente van my? Maar kan jy dit ook al beleef, jy kan nie altyd op mense vertrou nie. Mense se arms is maar net so lank soos joune en myne. Kan 'n mens op iets soos beroemdheid vertrou? Kyk maar na die bekendes, die wat beroemd is. Lees maar die skindernuus, en dan sien jy, die lewe daarbo is nie so eenvoudig nie. En dan kom jy gou agter, maar hierdie mense het ook geen innerlike vrede nie, meeste van hulle. Ons eintlik maar net een antwoord
op al ons vrae. Dit is God. God is die enigste vastigheid in 'n mens se lewe. Die res is net geraas. Kom ek lees hierdie teksvers weer maar in 'n ander vertaling wat ons 'n bietjie makliker sê in Afrikaans. Hoe mooi sê hy? Hy sê om God so te vertrou is soos 'n geestelike anker. Dan word ek plaas al my vertroue op God, maar dit word vir my 'n geestelike anker. Dit gee ons lewe vastigheid en sekerheid. Nie 'n faalhoop nie, 'n sekerheid. Dit verbind ons ook direk aan God self in die heiligste van heilige plekke. So daarom is die boodskap uit die skrif vandag: Christus is die anker. Vind jou rus. Ek sê dit weer. Christus is die anker. Vind jou rus in hom. Hierdie boek Hebreërs of Hebreërs hier gebruik jy die voorbeeld van 'n skip se anker om iets duidelik te maak. Ons lewe, om ek praat van ons, kan jy dalk ook sien as 'n skip of ons geloofskip. Dit is uiteraard op die waters waar dit nie net altyd stil en rustig is. So ons gaan hierdie skip ook deur stormwaters, hoë golwe, strome, hoe ook al. En dan voel dit soms wanneer jy in die storm is, asof my boot wil omslaan en asof die skip gaan vergaan en ek tot niets sal gaan. En ons sukkel om veilig te voel en rus te vind in die storm van die lewe. Maar wat leer die Here ons vandag? Dat Christus is die anker van my hart, van my siel. In hom vind ek rus. Hoekom in hom? Want Christus is die waarborg dat die beloftes van God waar sal bly. Vir altyd en vir ewig. Dat God dit sal uitvoer. En as hierdie skrywer van Hebreërs vir die eerste gelowiges hierdie brief stuur, dan is dit mense wat in daardie tyd hard geslaan is deur die lewe. Hulle het moedeloos begin word. Wat in hulle geloof begin twyfel. En hy wys hulle weer op wat is die ankers in jou lewe. So hoekom kan ek en jy op God vertrou? Want God is die skepper. Hy het alles gemaak. God is die onderhouder. Hy hou dit steeds in sy hande. Hy is die een wat alle mag het. Daar is niemand hoër as hy nie. Hy is die een wat beskik. Hy is die gewer van alle goeie gawes. Daarom kan ek hierdie God vertrou. Daar is soveel voorbeelde in die woord van die Here oor sy getrouheid. Ons het nou iets gelees van die beloftes wat hy aan Abraham gemaak het. En hierdie beloftes van Abraham, weet ons, het waar geword. Hy het beloftes gemaak aan Moses en hierdie beloftes het waar geword. Ons lees in Handelinge 27 van beloftes wat God aan Paulus gemaak het en dit het waar geword. En so is daar vele ander voorbeelde. God se karakter verander nie. Hy bly getrou aan wie hy is. Daarom kan ons op hom ons lewens bou. En dis wat ons so dikwels vir mekaar sê. As gelowiges bou ons lewe op God, op sy beloftes, daarom op sy woord. Dit bevestig hy sy beloftes in sy woord, oor en oor. En wat hy beloof, sal ook gebeur. Ons kyk weer na daardie teksvers. Hierdie hoop, skryf hy, as 'n veilige en 'n stewige anker van die siel. Het ons gesê, Jesus is hierdie anker van ons siel. Hierdie anker
Ons onthou ons. Daar aan die kruis het hy gesê, dit is volbring. Hy het dit volledig uitgevoer. En toe hy sterf, te skeur die voorhang, wat die toegang tot God, die nabyheid van God, om weer in die teenwoordigheid van God te kan kom, moontlik gemaak. Want hy het ons sondes op hom geneem, sodat ek en jy weer in God se teenwoordigheid, in die nabyheid van God kan kom. Dis hoekom hy mens geword het ook hier op aarde. Dis wat God beloof het, dat hy die Messias sou stuur. En soveel gelowiges in die Ou Testament het God gesê, maar ek stuur die Messias. Dis wie Jesus is. Die een wat die volk van hulle sondes sou verlos. Daardie pad stap hy, tot op die einde, tot aan die kruis. En so het hy die liefde van God vir mense kon toon, deur die volmaakte offer te bring, deur in te staan in ons plek, sodat ons kan lewe. En so is ons nou in die geloof aan God verbind, vasgebind. Daarom die beeld van die anker. Christus alleen is ons veilige anker. Anker van ons hart, van ons siel. Dis waar ons rus vind. Die skeepsankers vandag van moderne skepe lyk so 'n bietjie anders as die van skepe in die ou tyd. So onthou die skepe van die ou tyd se anker het twee sulke bakke gehad aan die onderkant wat dan nou vas was aan 'n ketting wat aan die skip dan nou vas was. Vandag se ankers lyk so 'n bietjie anders, so 'n plat blok eintlik met twee sulke hake waarmee hy dan in die grond anker. Nou, skepe in die Bybelse tyd het nou nie sulke kragtige engines gehad en het nie engines gehad soos vandag se skepe nie. En is voortgedryf deur die wind, deur die seile of deur roeispaal. So wanneer so 'n skip dan iewers op die see was, dan besef mense as hy in die storm geland het, dan kon die storm met jou maak net wat jy wil. En daarom is die anker laat sak. En dan het jy die anker in die bodem, in die seebodem vasgehak. En dan het die skip gestaan, dat hy nie net neergesleer word, en wat dan dikwels gebeur het as die anker nie laat sak is, dan gewoonlik teen rotse waar die skip dan om te pletter geloop het. Vandag se ankers werk maar op dieselfde basis, die twee hakke wat maar ook so in die grond gaan hak. Dis wat die skip stewig hou, dat hy die storm kan deurstaan. Wat gebeur met jou en my wanneer ons negatiewe nuus hoor? Wanneer die omstandighede in ons lewe ongunstig is? Wanneer dit ons wil bekommerd en beangs laat? Wanneer ons perspektief verloor op die Here en sy koninkryk? En jy weet ons hoe maklik ons van die Here af kan wegdryf. Wanneer ons nie geanker is. Daarom sê hierdie brief van die Hebreërs vir ons, dat ons moet, dat ons geanker moet bly. Want wat so werk doen die anker? Hy anker hom nie self, hy anker die skip. Maar as hy nie die anker laat sak nie, dan beteken dit niks. Die anker moet vasgebind wees, in grond wees, dis waar sy vastigheid gelê het. So herinner hierdie brief dan vir ons, dat ons anker in die storms van ons lewe is nie iets nie, dis iemand, dis Jesus Christus, ons Here. Wat so sê vers 20, dis waar Jesus ons voorloper, terwille van ons ingegaan het, en hy vir ewig hoëpriester is. So Jesus het vir ons die pad na God oopgemaak. Hy is ons anker, ons verhouding met ons Here God. Is die hoëpriester wat sit aan die regterhand van die Vader. Wat doen hy dan? Hy tree vir ons in. Agter die voorhangste, in die allerheiligste, by God self. Dis die toegang wat hy vir ons oopgemaak. Ons anker
anker is ons hoëpriester, wat met God praat oor ons, en hy praat met ons as gewone mense deur sy Gees. Want ons nou met Pinkster, die Sondag teruggevier. So Jesus Christus is die anker. Wanneer die lewe stormagtig raak, wanneer ons bekommerd en beangstig raak, kan ek en jy weet, ons lewe is vasgebind aan God. Dis wat ons gesing het in Psalm 27, Dawid in sy lewe, wat hierdie stormagtige omstandighede beleef het. En dan beskryf hy dit so mooi, ek is geanker in God, daarom is die rustigheid in my siel, in my hart. Jesus anker ons, nie net in ons aardse lewe nie, maar ook in ons verhouding met God. So hoe kan ek seker wees, Jesus is my anker? Die Hebreërbrief sê vir ons, maar ons het ons te bewys. Dis die woord van die Here, wat jy in al die eeuwe heen verkondig dit aan ons, wie God is en wat God ook vir ons doen het, in die besonder ook deur Jesus ons Here. Dis die getroue getuienis wat nog steeds vasstaan. En daarom kan ons ook hier op die pad loop. Nou moet ek en jy sê vanoggend, ja, ons weet nie wat lê vir ons voor vanmiddag, of vanaand, of volgende week. Ons kan nie in die toekoms sien nie, ons weet nie wat wag. Weet ook nie wat wag in hierdie land. Maar een ding waarvan ons wel seker kan wees, ons is geanker in Jesus Christus. En ons is geanker in sy woord. Maak nie saak hoe erg die storm is. Of dit nou aan die land is, of dit in my persoonlike lewe is. Die Here bly ons anker, wat ons nie sal los nie, al is die lewe hoe uitdagend. Wanneer ons in God vasgeanker is, dan kan die storms maar kom. Dit sal ons nie van koers druk nie. Maar weet jy, God is sterk as enige storm. Mag die Here Jesus op jou en my anker in hierdie lewe wees. Dat ons gerus kan hê vir ons hart en vir ons siel. Ongeag die omstandighede. Amen. Here ons God, ons dankie vir hierdie bemoedigende woorde dat ons mag weet dat al lyk die lewe rondom ons hoe ongunstig. Al lyk dit of die stormwater so hoog rondom ons breek. Dit ons mag weet, ons is geanker in ons Here Jesus Christus. En so het die gelowiges deur al die eeue begelei, in al die storms wat ook hulle gehad het om te trotseer in hulle lewens. Maar help ons dan tog ook, Here, dat ons hierdie anker sal laat sak, dat ons hierdie anker stewig gegrond sal hê in U woord wat U ook vir ons gegee het. Dat ons daarom hierdie sal moeite doen. Dit sal lees, dit sal oordink, ons eie sal maak. En telkens, wanneer ons bekommerd raak, dan is dit U woorde, U beloftes, groter is as die omstandighede. Dat ons weer anders na die wêreld laat kyk. Help ons tog, o Here, wanneer ons klein gelowig word. Help ons, dat ons anker vas en stewig staan. U ken elkeen van ons omstandighede, o Heer. U weet wat ons het om te hanteer en daarom vra ons, wees by ons. Lei U vir ons, anker U vir ons. So bid ons ook vir hierdie land, o Here. Ons bid vir vrede in hierdie land. En ons bid dat daar ook, Here, hulle wat regeer, dit ook in hulle harte sal werk, dat hulle ook hier vir almal 'n toekoms wil bou. En ook aan U moet verantwoording doen. Daarom vra ons, Here, hoe mense, hoe magte, hoe omstandighede, help ons om vas te hou aan U, ons anker in hierdie lewe. Amen. Maar ons afsluitingslied as bevestiging
Die Here is langs jou om jou hand vas te hou. Die Here is agter jou om die bose te verslaan. Die hand van die Here is onder jou om jou te dra as jy swak is en jou op te help as jy val. Die Here is rondom jou om jou te beskerm. Die Here is bokant jou om jou te seën. Die Here is binne jou, want hy lei jou deur sy Heilige Gees. Die Here is vir jou, want Jesus pleit vir jou. Die drie-enige God is altyd by jou, van nou af tot in ewigheid.